'N Ander baie belangrike aspek van die onderbewussyn is dat dit nie die negativisering in 'n sin vat nie. Dit vat net die kern van dit waarop jy fokus en dit waarvan jy praat. Kom ek verduidelik. So dit help nie jy sê, "O, ek wil nie die kanker hê nie. O, ek wil nie so emerig wees nie." Of "O, ek wil nie meer dit hê nie." Hy verstaan nie dit nie. Wat is die sin waarop jy dan fokus? Die aspek, die meer, die kanker. So dit waarop jy fokus, dit gee die brein net verder krag. Dit maak die brein net verder vas. So dis hoekom ek wil dit weer vir jou sê. Verstaan jy nou, as jy iets wil verander, hou op om teen iets te staan, iets te veg, wil ek amper sê. Kry vir jou daai ideale prentjie en praat met 'n dankbaarheid, 'n opgewondenheid, dit wat jy graag wil hê, asof dit reeds daar is. Want onthou, die brein ken nie die verskil tussen realiteit en verbeelding nie. Ons kyk môre daarna.